Wel, nou gaan ons 'n bietjie vir krikke soek en wag hier, daar kom weer aan net toe ons wou ry. Ons moet net hier net. So, kom ons gaan. Die na baura pelle. Kan jy enigstens op die voet trap? Ja, ek kan nie, dis ek kan glad nie. Ja, want jy kan sien net my voet is geswel. Ja, hy is geswel. As jy nou so 'n bietjie net jou tone beweeg, hoe voel die pyn? Daar's nie pyn. Dis nog nie pyn nie. As jy dalk net jouself seer maak, maar as jy dalk net Het voel ik aan die ding net nu eetgooi. Ik wil net afval weggooien. Ja. Yo. Is maar eens aan het goed maken.